Goeiedag julle, meeste van julle ken my al, weet ek is van Accurate Arms en Eldridge se brein. Ons het iets wat ons vandag met julle wil deel, iets baie opgewonde met die nuwe produk. Julle weet dat ek al die jare masjiengewere gebou het, rocket launchers gekwalifiseerd is, mortiere gedoen het en snipergewere gebou het vir oorsee se weermagte. Julle almal weet van die klein kompakte recoil noise buster wat ons begin vervaardig het 'n paar jaar terug en toe is hy in 2022 is hy bietjie ge-upgrade. Buite hou ons hom so klein, maar ons verander binne. En ja, nou het ons 'n magtige deurbraak. Soos julle weet, ek doen die werk nou al 33 jaar en ons het die nuwe Recoil Sniper Tech merk 1 ontwerp. En hy is nou nog beter as wat die vorige Recoil Noise Buster was. Ons gaan hom so vinnig vir julle bietjie demonstreer. Ek het hierdie is twee verskriklike goeie silencers. Ek het hulle name nou net toegeplak vir obvious redes, maar ek moet regtig sê dit is fantastiese silencers. 'n R7000 silencer en 'n R5500 silencer wat ons gaan vergelyk met enetjie van die helfte van die prys en kyk of hierdie kleintjie ook dan nou by hulle kan bykom, dieselfde hoeveelheid recoil breek of meer en klank ook. Klank het ons klaar getoets. Hy breek so paar decibel meer as die groot dier silencers, alhoewel soos ek sê hierdie ook baie goeie silencers is. Hoe hierdie produk vervaardig is en wat om 'n paar honderd rand duurder maak is die klein goedkoop cheapies op die mark. Ek glo natuurlik daar's baie silencers op die mark wat goed is. Ek hou nie daarvan as ouens ander mense se produkte afkraak nie. Dit is nie reg nie, daai mense sit baie moeite in. Ek dink daar's baie silencers wat goed is. Elkeen verskil maar net 'n bietjie. Wat ons in 'n duurder maak is ons weld geen cone washers in nie. Ander sit cone washers in en dan trek hulle vas met 'n nat alles teen mekaar. Ons wil glad nie hê daar moet onderdele binne wees wat kan loskom en so dunne jakkie rater kan binnevoet nie. So wat ons doen, ons koop 6 meter lengtes soliede materiaal. Dit is geweldig lig, is 'n baie ligte materiaal, maar verskriklik taaf. Jy kan nie enige materiaal gebruik nie. Hy sal nie die inpak en vat nie, want jy hardloop teen so kom sê 45000 PSI in 'n kamer, so 3 ton in hele terme. So jy kry miskien so 2 ton druk wat vooruit kom. So dit moet dit kan hanteer. Plus hier kan jy sien dis 'n geweldige warm vlam wat is deur 'n silencer stuur. So wat ons doen, die hele binneste gedeelte binne-in hom masjineer CNC ons uit een soliede materiaal uit sodat geen onderdele kan loskom nie. Daarso kan julle sien en so 'n bietjie 'n idee kry hoe lyk 'n silencer met een soliede stuk binne wat uitgemasjineer is. En op die einde van die dag hardloop ons teen plus minus 380 gram. Dit is hoe lig hy is wanneer hy klaar is. Verskriklik lig. Nou ons hoekom ons dit nie uit staal uit doen nie? Ons voel die staal silencers is sterk, is baie sterk. Maar ons voel om bo 600 gram in te gaan raak baie swaar vir die ouens wat veral in die veld wil loop. So dit raak net 'n bietjie swaar, so ons probeer om so lig as moontlik vir julle hou. So klein en kort as moontlik, maar dit help ook nie dat hy oneffektief sal wees nie. Ons kan hom nie nog kleiner maak nie, want dan begin ons weer effektiwiteit verloor as ons hom nog kleiner en ligter maak. En ons wil reeds vir julle iets gee wat met die diersalensers op die mark kompeteer en regtig 'n goeie produk is. So ons gaan vandag gaan ons gou-gou hierdie twee skiet. Julle ken al die foam wat ek gebruik, gewone Oasis foams, julle almal ken dit. Dit is maar vir my sommer enige enetjie. Ek gaan hierdie enetjie breek. Okay. Julle verstaan, dit is die goed waarin mense rangskikkings maak. Julle weet wat dit is. Okay? So jy kan maar net daai vir my een kant sit. Maak maar net baie stof sodat julle kan sien hoe die nuwe Recoil Sniper Tech merk 1 perform teenoor die duur oudjies op die mark van Swede af, Denemarke. Ek moet sê dit is goeie produkte. As ons nie self silencers vervaardig het nie, sou ek een van die twee gebruik het, want hulle is naby aan dit wat ons reg kry hierso. So dit is regtig goeie produkte. Daar's niks fout met hulle nie. Hulle is wel net heel wat swaarder, veral hierdie ene. En hy's ook heel wat swaarder en dan hulle is obviously baie groter. Hulle is bietjie groter in size. So ons probeer vir julle heelwat kleiner en ligter gee. So net wil staan daar. Kom ek gee so lank aan. My vrou het daai netjie van ons opskroef. En dan gaan ons daai netjie skiet. En soos ek sê, dit is ook regtig goeie silencers, maar ons kyk of ons 'n bietjie kan heelwat beter doen.
as hulle. Right, hier gaan ons eerste skoot. Dit is 'n 308, standaard 308 met gewone, ek het nou hierdie hier ingesit, net as 'n spysertjie met gewone trou verbruik ammunisie. Want baie kliënte het my gevra, die vorige video sal julle sien, het is gedoen met 'n 300 Win Mag. Die rede was om die mees powerfulste gewone jaggeweer te gebruik sodat julle kon sien wat se verskil dit maak. Tot my maar vroutjie kan nou bokke skiet met my 300. En baie kliënte het my gevra, okay, maar hoe werk die ding op kleiner kalibers? So dit is hoekom ons vandag vir julle gaan 'n 308 demonstreer wat dan nou 'n middel kaliber is. Nou nie die heel kleinste nie, 22.50 6.5 is kleiner, maar dat julle kan sien 'n gemiddelde enetjie en hoe hy perform op die kleiner kalibers dan. Right, ons het 'n chamber. Wat is chamber? En dan kyk ons gaga. Ek gaan hom saggies teen ons sit dat hy net raak. En dan vier ons hom en kyk wat maak hy. Okay. Haal hom saggies uit. Ek dink jy kan vir ons daai enetjie afskroef. Maak net vir ons seker dat die regte ene by die regte vorm kom. Kyk, my vrou daai netjie afhaal en vir ons dan die volgende ene opsit. Ek sal hulle net so laat hy net by sy maatjie bly. Nou ek moet regtig sê, dit is goed. Dit is regtig goed. Julle wil nie weet hoe diep tref daai 308 hom as daar geen silencer op is nie. So vir die ouens wat nie 'n paar honderd rand meer kan bekostig vir die Recoil sniper tech nie en neem dit cheapie op die mark koop, weet julle wat, daar is nie slegte silencers daar buite nie. Ek het al die silencers geskiet en elke silencer maak tog 'n verskil, hoor. En ek glo my motto is enige silencer wat obviously nou nie akuraat het beïnvloed nie. Enige silencer is beter as geen silencer in die veld, want dit maak net die bokke mal en bang en die goeters raak wild. My kliënte wat jagplase het, sê hulle wild raak te wild. Dis hoekom hulle nie meer wil toelaat dat ons sonder silencers jag nie. Maar ja, as jy 'n paar honderd rand goedkoper wil betaal, daar is op die mark, en soos ek vir jou sê, enige silencer is ten minste beter as geen silencer. Die volgende enetjie. Soos ek sê, daar is ook 'n geweldige goeie silencer. En daar gaan hy. Ok, as ek die twee so kyk, ek gaan nou vir julle wys. Die eerste een, hierdie lang enetjie, kan ek klaar sien, het minder recoil gehad as die ene wat ons nou geskiet het. Daar is 'n klein verskilletjie. So glo dit of nie, hierdie enetjie wat 'n bietjie korter is, ek dink hy is die een wat van Denemarke is, hy is beter. Kom, ek sit hom net daarso neer by syne, dan sal ek die volgende enetjie net apart neersit. Kom, ons skuif daai so weg. Maar al twee van hulle, moet ek regtig sê, is goed teenoor wat 'n mens sonder 'n silencer sou geskiet het. Ek laat ek net eers rond die chamber is nie foam seer maak nie. Okay. Ek touch hom net, kom ons kyk. Ja, en ek kan die verskil sien. So, daai enetjie het saam met daai ene geloop. Ek gaan so swaai vir die kamera. Ek sien hierdie gedeeltes is die gedeeltes wat 'n mens die maklikste die diepte verskil kan sien. Daai enetjie loop saam met daai ene. Daai ene saam met daai ene. En kyk nou, hierdie klein magtige sniper tech merk 1. Minder recoil en minder klank as twee van die wêreld se bestes. OK, so daar kan ons nou duidelik sien, hierdie is 'n fantastiese goeie silencer, net 'n bietjie groot en swaar versus die sniper tech, maar kyk hoe goed doen hy. As ons hom so kan hou tot so by die einde van die nekkie wat hy sy recoil gedruk het, hy is goedkoper as die ene, maar hy het selfs beter gedoen. Alhoewel hierdie ook 'n verskriklike goeie silencer is. Kyk tot waar hy hom gevat, so klein bietjie dieper as die nekkie.
En dan kyk hier so die sniper tag. Daar is hy, amper net die projectiel. So jy kan nie glo dat die klein produkje wat so lig is, so mooi opweeg versus daai nie. Daai enetjie is bietjie heel wat dieper en daai enetjie is weer 'n bietjie vlakker. Weet nie of julle die verskil mooi kan sien nie. Kan ons so mooi naby afneem nie. Miskien moet ek net so 'n bietjie skaduwee hou hierso. Kan jy die verskil sien? En dit is twee van die wêreld se bestes. Hulle is verskriklik goed. Hulle is verskriklik goed. Maar hierso kan julle self sien dat met die Sniper Tech Mark 1, kyk hierso, het hy amper opgehou met print te maak wat daai nog steeds ingeslaan het daarso op hulle prints. Ek is bly ek kon dit met julle deel. Hou ook dop. Ons gaan binnekort gaan ons alles vir julle laai ook op YouTube. Daar's nog videoetjies wat bykom. Baie van die kliënte het vir my gevra om my elders verduidelik ons 'n bietjie die impak van drade en takkies en goeters in die veld. Daar's verskillende videoetjies wat ek gaan maak. Ek gaan die jagters leer. Hulle wil nie al die complicated goeters gaan leer oor sniper skiet nie. En soos wat ons goeie kompetisie skiet in ons land skiet nie. Hulle vra ek moet vir hulle leer basics wat gaan hulle beter laat jag en beter skote laat skiet in die veld. So ek gaan videoetjies daaroor maak en ons gaan dit op die website sit www.accuratearms.co.za. Ons gaan dit daar plaas en ons gaan dit op YouTube plaas, maar dit sal so in die volgende paar weke plaasvind. En mooi dag vir julle verder.